Hartlike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam. My naam Koert Jordaan, my bediening staan op vir Jesus. En ons prys en loof die Here vir die voorreg om vandag lekker brood saam met mekaar te kan breek. Dankie ook vir almal se liefde en ondersteuning. En ek wil jou graag uitnooi om die handbriek in jou lewe op te trek. Vir jou spasie te maak, die telefone af te sit. Jou Bybel nader te trek, kry of vir jou 'n lekker koppie koffie of 'n koppie tee of wat ook al. En maak vir jou spasie, maak vir jou tyd om te luister wat die Heilige Gees op my hart gelê het, wat ek ook hierdie week met elkeen kan deel. Ons praat vandag oor God het altyd die laaste sê. Dit is baie sterk op my hart gedruk om hieroor te spreek. En ek gaan net dit, so die produk soos ek het van die Heilige Gees af ontvang het, dinge by mekaar gesit en daaroor gebid het, so gaan ek het vandag met jou deel. En ek glo en vertrou dat elkeen iets sal vat, iets besonder sal uitvat uit hierdie leertyd, sal groei, sal leer en besef. Daar is sekere dinge wat ek en jy nie in beheer is nie, wat God totaal en al in beheer is. En ja, ons leerstelling vandag, God het altyd die laaste sê, daar is sekere dinge in die lewe wat ons as mens glad nie beheer oor het nie. God se plan vir die mens en vir die hele skepping is klaar uiteengesit. Die grootte prentjie sien ons nie altyd raak nie. God se woorde aan my, julle hoef nie alles te weet nie. Hier sit ek met hemelse wysheid in gevangenskap vir oor die 8 jaar. Ek beweeg nie. Ek kon dit nog nooit regtig verstaan nie, maar vandag weet ek dat hierdie Satan se tyd is. Dis hoe die Here dit op my hart lê, dat daar's redes hoekom die Here jou nie uitlei. Daar's redes hoekom die Here jou hou waar jy is en wat jy in gevangenskap, want hierdie dit gaan oor alles gaan oor God. Jy sien, as jy in jouself versterf, gaan dit alles oor God se wil en nie jou wil nie, en jy kry jou opdragte van God af, nie God sy opdragte van jou af nie. So ja, my ou verstaan nie altyd alles nie, maar vandag verstaan ek dat God ook aan my openbaar dat hierdie Satanse tyd is. Vir 'n sekere tyd word sekere dinge toegestaan en toegelaat in die lewe. Die grootste voorbeeld hiervan sal ons lees in Daniël 7. Op die ou einde van die dag gaan alles oor Satan en oor God, oor lig en duisternis, leuen en waarheid, goed en sleg. God se koninkryk en Satan se koninkryk, twee geestelike koninkryke natuurlik wat lynreg teenoor mekaar staan. Alles gaan oor geestelike regte hier buite. God kan ons nie beskerm as ons buite God se riglyne en bepalings lewe nie. God kan ons ook nie beskerm as ons buite ons gesag en autoriteit optree of wanneer ons self onder God se beskermingsvlerk uitbeweeg nie. God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter, 'n regter. Hy sal nie jou kant kies net omdat jy sê jy's 'n Christen nie. God het nie wit broodjies nie. God is ook nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy's 'n Christen beteken glad nie dat God jou kant sal kies nie. You must walk the talk. Jy kan nie swaai en draai aan die woord van God nie. Jy kan ook nie compromise nie. Een voorbeeld daarvan is natuurlik in Deuteronomium 28 waar die Here hart en duidelik sê wanneer seën hy 'n land en wanneer vervloek hy 'n land. God het tientalle volke en nasies op hulle knie gebring deur oorlog, hongersnood, verdrukking en pes. Die mens se eie grootste vyand, verstaan jy, die mens het eintlik sy eie grootste vyand geword. Ek sê altyd, daar's net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself. God gee vir elke mens 'n vrye wil en keuse op aarde. Hoor julle, ek wil dit weer sê. God gee vir elke van ons, vir elke mens 'n vrye wil en keuse op aarde. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan. Baie van hulle maak die lewe vir hulle self moeilik deur hulle opstandigheid, hulle rebellering en ongehoorsaamheid aan God se woord, die Bybel. Daar staan geskrywe, die een wat my eer, 1 Samuel 2:30, die een wat my eer, sal ek eer. En die een wat my minag, sal ek minag. Die Here gee ook 2 Kronieke 15:2. As jy by die Here is, sal hy by julle wees. As jy na hom vra, sal hy hom deur julle laat vind. Maar as jy hom verlaat, sal hy julle verlaat. Maar God is ook regverdig. Hy sal jou nie met 'n stok slaan en met klippe gooi as jy nog nooit egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang of gehoor het nie. Daar staan geskrywe kort en kragtig opgesom. Lukas 12:47-48.
Die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê, maar wat nie gereed gemaak het en volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie, sal 'n swaar straf kry. Maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat die straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word, en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Jesus het alles gesien, alles geprofeteer in Matteus 24:25 en al die ander evangelie boeke. Een baie ernstige vermaning wat Jesus met ons gedeel, sal ons in Matteus 24 kry. Daar staan geskrywe, hoor hierdie baie ernstige vermaning wat ons van Jesus Christus ontvang het. Matteus 24 vers 4 tot 13. Jesus antwoord hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus. En hulle sal baie mense mislei. Julle sal die rumoer van oorloë, gerugte van oorloë hoor. Pas op, moenie skrik, moenie verskrik word nie. Dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander te staan kom, en die een koninkryk teen die ander. Daar sal op baie plekke hongersnood en aardbewings wees. Al hierdie dinge is geboortepyne, die begin van die nuwe tyd. Die mense sal julle oorlewer om mishandel te word, en hulle sal julle doodmaak. Hoor hierso, julle sal deur al die nasies gehaat word, omdat julle my naam bely. In daardie tyd sal baie mense van die geloof afvallig word en hulle sal mekaar verraai en mekaar haat. Daar sal baie vals profete kom en hulle sal baie mense mislei, omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel. Maar wie tot die einde toe volhard, sal gered word. So dit is baie belangrik, daai omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel. So dit wys vir hoe verder ons weglewe van die woord van God af. Die 10 gebooie, die wet is natuurlik daar om ons vir ons te leer wat reg en verkeerd is in die oë van God. En hoe verder jy weglewe daarvan af, hoe verder sal mense van die Here af wegdwaal, maar ook sal die liefde by baie verkoel. Dis absoluut, absoluut waarheid. Nog een skrif wat die Here gee, 2 Petrus 3 vers 3 tot 7. Veral moet julle weet dat daar in die laaste dae mense op die toneel sal verskyn wat die spot dryf en wie se lewe net deur hulle eie begeertes beheers word. Hulle sal spot en sê, en wat het nou geword van die beloftes van sy wederkoms? Ons vaders is al dood en tog bly alles nog net soos dit was van die begin van die skepping af. Hiermee vergeet hulle moedswillig dat al lang gelede hemel en aarde was wat deur die woord van God uit water en deur water ontstaan het. En dit is ook deur water dat die wêreld van daardie tyd oorstroom is en vergaan het. Maar die hemel en die aarde van vandag is bestem en word bewaar vir die vuur, ook deur die woord van God, en word in stand gehou tot op die dag waarop die goddelose mense veroordeel en verdelg sal word. So sal Satan ook oorwin word, kort en kragtig, Openbaring 20 vers 7 tot 10. Wanneer die 1000 jaar om is, dis nou die verwysing na Openbaring 20 1 tot 6, die tye na die merk van die dier, sal die Satan uit sy gevangenskap losgelaat word. Dan sal hy gaan om die nasies wat tussen die vier uithoeke van die aarde is, die Gog en die Magog, Esegiel te verlei, dit is nou die Esegiel 38 oorlog, te verlei en om hulle byeen te bring vir die oorlog. Hulle is so baie soos die sand van die see. Hulle het oor die hele oppervlakte van die aarde aangekom en die laar van die gelowiges in die geliefde stad omsingel. Toe het daar vuur van die hemel afgekom en hulle verteer. Die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur in die swaal gegooi. Daar waar die dier en die valse profeet ook is, hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. So ja, Satan weet waar jy nou op pad is, hy en 'n derde van die engele, hulle weet 100% waar hulle op pad is. Die oorwinning is natuurlik klaar ons in, maar tyd is in God se hande. My liewe boetie en sussie, baie belangrik, as ons kyk na die tye waar ons nou is,
As ons kyk na die omstandighede rondom ons, reg oor die wêreld, is ons nog glad nie daar nie. Daar moet nog baie water in die see loop, voordat ons by Openbaring 20 kom. Ons sien hoe die leermagte, die lande wat Israel nie goedgesind is nie, optrek. Hulle self positioneer vir enige potensiële aanslag. Israel staan nie onskuldig in die saak nie. Almal is skuldig. Nergens kan ons die vrug van die Heilige Gees in Israel se optredes en selfs sy regering raak sien nie. Nergens is die karaktereienskappe van Jesus Christus in hulle doen en late sigbaar nie. Hoekom? Want baie van die Jode glo nie in Jesus Christus nie. Hulle glo nie dat hy die Messias, die Christus, die Seun van die Allerheilige God, Immanuel God, by ons is nie. Baie van hulle is nog vasgevang onder die ou verbond, die nuwe verbond wat deur Jesus Christus ingestel is, deur sy opoffering en bloed aan die kruis, word glad nie deur hulle erken of enigszins uitgeleef nie. Die woord van God is baie hard en duidelik in die verband. Daar staan geskrywe, Johannes 3:18, wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie is reeds veroordeel omdat hy nie in die enigste Seun van God glo nie. Ons moet in alle tye onpartydig wees. Die oordeel, straf en vergelding kom God toe, Jakobus 2:9. Maar as julle partydig is, doen julle sonde en word deur die wet as oortreders bestraf. Baie mense, volke, nasies, lande wat Jesus Christus se koms nie verstaan nie, sal deel wees van die oorlog van Esegiël 38, waar die mensdom in sy duisende vernietig en vermoor sal word. Bloed sal vloei, daar sal baie trane en hartseer in hierdie tye wees. Die mens sal in sy geheel sy eie grootste vyand word. Al wat Satan sal doen is om net meer hout en petrol op die vuur te gooi. Die mens sal homself uitroei. Hoekom? Want die mens het groter as God geword. Baie dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Wie van ons, wat wel Jesus se koms verstaan, sal vasstaan aan die egte suiwer evangelie van God. Hy sal nie deel wees van bloedvergieting en moord nie. Jesus het die vrede gebring, nie die swaard nie. Daar staan geskrywe, spit jou ore, Sagaria 9:9-10, jubel Sion, juig Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvol van 'n donkie. Ek sal die strydwaans in Ephraim vernietig, die perde uit Jerusalem uitroei. Die pijl en boog waarmee oorlog gemaak word, sal gebreek word. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. God in Jesus se koninkryk het absoluut niks met moord of bloedvergieting uit te waai nie. Die woord sê, jy mag nie moord pleeg nie. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Ons lewe lankal nie meer onder die ou verbond nie. God is gees, ons moet God in gees en waarheid aanbid en dien. Ons ware vyand hier buite is in gees, nie in vlees nie. Die woord staaf het bevestig dit aan elkeen van ons in die volgende skrifte, Efesiërs 6:12. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. 2 Korintiërs 10:3-5. Natuurlik leef ons 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons tyd, van ons stryd, is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevang om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Alles geestelik, nie vleeslik nie. Die woord leer vir ons, ons moet ons vyande lief hê soos onsself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Oorwin die kwaad met die goeie, met die liefde. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Moenie kwaad vir kwaad vergeld nie. Moenie reg in eie hande neem nie. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As jou vyand dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Die Bybel praat hier van vleeslike vyande. Dit wat jy in vlees kan sien, of die persoon wit, bruin of swart is, of het 'n man, vrou, vir kind is, of 'n Afrikaans, Engels of Sotho, Zulu praat,
of hy in Israel bly en of hy in die Midde-Ooste bly, of hy in Australië, Nieu-Seeland, Amerika, Kanada, Engeland, waar ook al bly, dit is waar oor die Bybel praat, dit is waar oor Jesus Christus hier praat. As jou vyand dors is, gee hom iets om te drink, as hy dors is, gee hom iets om te eet. Hoekom het die Here dit vir ons geleer? Want ons ware vyand is in gees, nie in vlees nie. Die Satan kan ons geestelik aanval, ja. En die Satan kan ons vleeslik deur mense aanval. God het die mens as beeld van God geskaap en hy het gesê, dit is goed. Baie mense is in geestelike gevangenskap van Satan en sy bose koninkryk vasgevang volgens die woord. Jesaja 42:7, Lukas 4:18-19 en Jesaja 61 vers 1 tot 3. Die Satan misbruik hulle as vestings om al sy vuil werk op aarde te doen. Volgens die woord Johannes 8:34 en Romeine 7:20. Ons moet die kwaad kan oorwin met die liefde. Ons moet die kwaad kan oorwin met die liefde. Ons moet die kwaad kan oorwin met die liefde. Daar staan geskrywe Romeine 13 vers 10. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. Daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. God is in volle beheer oor die rigting wat die wêreld beweeg. God kan straf en God kan seën. God kan laat bou en God kan laat afbreek. God kan vyandskap saai en hy kan vriendskappe bou. God kan gee en God kan vat. In die boek Prediker leer die woord vir ons die volgende. Prediker 7:14. Wees bly op die dag van voorspoed. En as daar 'n dag van teëspoed kom, sien dit so. Soos die een het God ook die ander gegee, sodat die mens nie sal weet wat vir hom voorlê nie. Wat 'n ongelooflike skrif. Spreuke 16:9. God is totaal en al in beheer van alles. 'N mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop. Soms dink ons mense, ons is in beheer. Ons is nie in beheer nie. Een van die grootste voorbeelde daarvan sal ons lees met Simon Petrus wat vir Jesus sê, hy is tot bereid om saam met Jesus te sterf. En Jesus het omgedraai en vir sê, voor hy haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. En dit het precies so uitgewerk. En daar die Here vir elkeen van ons kom leer. Ons mense, ons dink ons is in beheer. Ons is nie in beheer nie. Die Here gee ook Romeine 9 vers 1 tot 18, goed en sleg, alles is in God se hand, luister hier so, ek gaan dit vir jou lees, Romeine 9 vers 1 tot 18, in my verbondenheid met Christus praat ek die waarheid, ek lieg nie, en my gewete wat deur die Heilige Gees gelei word, getuig saam met my, dat daar by my groot droefheid en voortdurende hartseer is oor my broers, my eie volksgenote. Ek sou self vervloek wou wees, afgesny van Christus, as dit tot hulle voordeel kon wees. Hulle is tog Israeliete, vir hulle het God as sy kinders aangeneem, en in sy heerlikheid was hy by hulle. Met hulle het hy die verbonde gesluit, en aan hulle die wet van Moses gegee, as ook die tempeldiens en die beloftes. Hulle stam van die aardvaders af, en uit hulle is die Christus as mens gebore. Hy wat God is, verhewe bo alles en lofwaardig vir ewig. Amen. Dit wil nie sê dat die woord van God nie meer geld nie. Immers nie almal wat van Israel afstam, is werklik Israel nie. En nie almal wat nakomelinge van Abraham is, is werklik kinders van Abraham nie. Inteendeel, die belofte was, uit Isak sal daar vir jou 'n nageslag kom. Dit wil sê, dit is nie die kinders wat in die gewone gang van die lewe gebore is, wat kinder van God is nie. Dit is die kinder wat kragtens die belofte van God gebore is, wat as Abraham se nageslag gereken word. Die woorde, op die tyd sal ek weer kom, en dan sal Sara seën hê, was immers 'n belofte. En dis nie al nie, Rebekka was net een keer swanger deur ons voorvader Isak. Toe haar kinders nog nie gebore was nie en ook nog niks goeds of kwaads gedoen het nie, toe is al vraag gesê, die oudste sal die jongste dien. Daar staan ook geskrywe, vir Jakob het ek lief gehaard, maar vir Esau het ek gehaat. Die besluit van God is gegrond op uitverkiesing. Dit hang dus nie af van wat 'n mens doen nie, maar van hom wat jou roep.
Wat moet ons hieruit aflei? Dat God onregverdig is, beslis nie. Vir Moses het hy gesê, ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees, en ek sal my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Dit hang dus nie af van 'n mens se wil of strewe nie, maar van God wat barmhartig is. In die skrif sê God immers vir die Farao, jy is hiervoor dat ek jou teen my in opstand laat kom, dat ek jou in my krag kan toon en dat my naam oor die hele aarde verkondig kan word. Dit is dus inderdaad so dat God hom ontferm oor wie hy wil en dat hy verhard wie hy wil. As ons kyk na die groot voorbeeld van Farao in die Bybel, hy het teen God geglo nie, hy het Jesus Christus nie aanbid en dien nie. En ons steeds het ons Vader in die hemel met hom kat en muis gespeel, sy hart verhard, sy hart versag. En op die einde van die dag het God se kinders uit Egipte uitgetrek sonder om 'n wapen op te tel. En dit is die lewenslesse wat ons moet leer, dat God altyd die laaste sê, daar is sekere dinge wat ons nie in beheer is, ons sien nie altyd die grootte prentjie raak nie. En dis hoekom die Here hierdie skrifte, hierdie woord vir ons gee om te weet, dat hy in beheer is, daar is sekere dinge, ons sal nie altyd al die antwoorde hê nie. Die Here gee ook vandag, Jesaja 6 vers 8 tot 13, mense se dwaasheid sal geopenbaar word, die wat geestelik blind en doof is, sal maklik geïdentifiseer kan word. Kom ek lees Jesaja 6 vers 8 tot 13. Toe het ek die Here hoor vra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Ek het geantwoord, hier is ek, stuur my. Toe het die Here gesê, gaan sê vir hierdie mense, julle sal hoor en hoor, en toch sal julle niks verstaan nie, en kyk en toch niks sien nie. Verder het hy vir my gesê, maak hierdie volk traag van begrip, kyk na die opdrag wat God hier gee. Verder het hy vir my gesê, maak hierdie volk traag van begrip, maak hulle ore doof en hulle oë blind, sodat hulle nie met hulle oë sien, met hulle ore hoor, en met hulle verstand begryp, en hulle bekeer en genees word nie. Toe vra ek, tot wanneer, Here? En hy het geantwoord, totdat die stede verwoes, en sonder inwoners is, totdat die huise verlate is, en die land in 'n pynhoop omskep is, totdat ek die Here die mense ver weggevoer het, en die land heeltemal verlate is. Selfs, al is daar net 'n tiende oor, sal die land nog verder verwoes word, maar soos van akkerboom of terpentynboom is stomp bly, maar soos van 'n akkerboom of 'n terpentynboom is stomp bly staan, wanneer dit afgekap word, so sal daar vir die land is stomp oorbly, die gewyde geslag. So dit is baie, baie duidelik aan hierdie skrif, dat God totaal en al in beheer is, wanneer hy 'n land bou en wanneer hy 'n land afbreek, dit wat hy toestaan, dit wat hy toelaat, dan verstaan die mens nie altyd alles nie, dat God totaal en al in beheer is, en mense sal sien en nie sien nie, hoor en nie hoor nie, en hulle verstand nie open om die skrif te verstaan, so dat hulle bekeer en God hulle gesond maak, ons sien dit tot in vandagse dag, en dis hierdie skrif wat so hard en duidelik praat, daar is sekere dinge wat ons nie altyd sal verstaan nie, maar God het al die antwoorde. Nog een skrif wat die Here gee, 'n fantastiese skrif, wat die Here ook met my deel vandag, om weer eens met julle te kan deel. Die tyd van oorwinning is om die draai vir God se kinders. Hier waar ek nou met julle praat, baie Christene reg rondom die wêreld gaan deur baie moeilike beproewings en verdrukking en uitdagings en stap 'n moeilike pad in hulle gesondheid, finansies, so kan ons dit opnoem, hulle gesinne, hulle kinders, hulle families, hulle besighede, hulle werke, hulle verhoudings met God, selfs in hulle bedienings. En deur hierdie skrif wat op my hart gelê word, is dat die tyd van oorwinning is om die draai vir God se kinders. Onthou, die liggaam van Christus is nie tot Suid-Afrika beperk nie. Dis reg rondom die wêreld, in elke dorp, elke stad, elke dorp, elke provinsie, elke land is daar kinders van die Here wat deel vorm van die liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Volgens die skrif 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, geestelike liggaam in die geestesrealm. Kom ek lees Daniël 7 25 tot 27. Hy sal teen die allerhoogste laster, dis nou natuurlik Satan, of dit nou
hoe kan ek sê, verstaan jy, dit is Satan wat deur die mense manifesteer. Hy sal teen die allerhoogste last, en dis vir God, en die heiliges van die allerhoogste vervolg, wat natuurlik ons is. Hy sal probeer om die godsdienstige feeste en wette te verander, en die heiliges van die allerhoogste sal in sy mag oorgegee word vir die hele vasgestelde tyd. Jy sien, God gee toestemming dat sy kinders, die heiliges van die allerhoogste, oorgegee word vir 'n sekere tydperk aan die vyand. Dan sal die hof sit en sal daardie koning se heerskappy van hom af weggevat en vergoed vernietig en beëindig word. Die heerskappy en die mag en die grootheid van al die koninkryke op aarde sal gegee word aan die heilige volk van die allerhoogste. Sy koninkryk is 'n ewige koninkryk, en al die regerders sal hom dien en hom gehoorsaam wees. So daar kom 'n tyd van oorwinning, dit is baie naby, dit is om die draai. En ons vertrou vir God vir daai deurbraak, daai oorwinning. En dit wat die Here ook deur hierdie skrif vir elkeen van julle gee, dat God in beheer is wat hy toestaan en toelaat. Baie kere sit jy in 'n hoek en dit voel of God jou boelie, dit voel of jy teen mure vasbid, en God worry nie oor jou nie, hy sy rug op jou gedraai. En dit is alles leen van Satan af, want as jy in jouself gesterf het, die woord as jy jouself nie verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. So baie wel, as jy in jouself gesterf het, word jy deel van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, volgens die skrif, die woord 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. En die woord sê baie hard en duidelik daar, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook in die nees nie. En as een dit lei ons almal saam. So om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie, baie baie belangrik. So dit is nie God wat jou boelie nie, dis Satan wat jou met leuns treiter en tuister in jou gedagtes en jou denke, sodat jy in vlees na alles kyk en nie in gees. Ons is deel van die een liggaam van Christus, en hierdie skrif is hard en duidelik. Daar kom deurbraak, daar kom oorwinning vir die een liggaam van Christus, vir God se kinders, vir sy heilige volk, die heiliges van die allerhoogste. Dan gee die Here ook Esegio 37 vers 3 tot 10. Jesus bring hoop vir die een liggaam van Christus. Die Here sal weer uitkoms en oorwinning gee. Jy sien die Here, hierdie is die tweede skrif wat die Here ook gee vir elkeen wat vandag na my luister. Dat Jesus bring hoop vir elkeen van ons, vir die een liggaam van Christus. Die Here sal weer uitkoms en oorwinning gee. Esegio 37, ek lees daar vers 3 tot 10. Die mag van die Here het my in besit geneem en my deur die Gees, die Heilige Gees van die Here uitgebring en neergesit binne in 'n laagte. Die laagte was vol bene. Die Here het my om die bene laat loop en ek het gesien daar is baie bene in die laagte en hulle is baie droog. Toe vra hy my: "Mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom?" Ek het geantwoord: "Nee, dit weet net U, Here my God." Hy sê toe vir my: "Tree op as profeet vir hierdie bene en sê vir hulle: Hoor die woord van die Here, droë bene. So sê die Here my God vir hierdie bene: Ek gaan gees in julle laat kom sodat julle kan lewe. Ek sal vir julle seenings en vleis aansit en julle oortrek met vel en dan sal ek gees in julle gee sodat julle kan lewe. Dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek het toe as profeet opgetree soos ek beveel is en terwyl ek dit doen, hoor ek 'n gedreun. Die bene het na mekaar toe beweeg, elkeen na die been toe wat by hom pas. Terwyl ek kyk, kom daar seenings en vleis aan hulle en word daar vel behoor getrek. Maar daar was nog nie gees in hulle nie. Toe sê die Here vir my: Praat nou as 'n profeet met die gees. Tree op as profeet, mens. Sê vir die gees: So sê die Here my God, kom uit die vier windstreke, gees. Blaas in hierdie dooies in dat hulle kan lewe. Ek het as profeet opgetree soos die Here my beveel het en toe kom die gees in hulle en hulle het lewe en hulle lewe en gaan staan regop. Dit was 'n baie groot menigte. Die Here het vir my gesê: Mens, al hierdie bene stel die hele Israel voor. Hulle sê ons bene is uitgedroog, ons het geen hoop meer nie. Dit is klaar met ons. Tree op as profeet, sê vir hulle: So sê die Here my God, ek sal julle grafte oopmaak en julle laat uitkom my volk en ek sal julle terugbring na die land Israel toe. Wanneer ek julle grafte oopmaak en julle laat uitkom my volk, sal julle besef dat ek die Here is. Ek sal my gees in julle laat kom sodat julle kan lewe en ek sal julle in julle land laat woon.
dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek het dit gesê en ek sal dit doen, sê die Here. So oorwinning sal na God se kinders toe kom. Die deurbraak in oorwinning is om die draai. God sal die harte van klip uit ons liggame uitruk en vir ons 'n hart van vleis gee. Nog 'n skrif wat die Here vir ons gee, baie belangrik, luister mooi. God sal die harte van klip uit ons liggame uitruk en vir ons 'n hart van vleis en van liefde gee. Is dit nie 'n fantastiese woord nie? Hoor die woord, die skrif wat die Here gee, wat die Here weer lewe, weer oorwinning, weer hoop dat die mens toe bring. Almal wat in hom glo en wat hulle vertroue onvoorwaardelik in God stel. Jesegiel 11 vers 17 tot 21. Jy moet sê, so sê die Here my God, ek gaan julle dan ook nou bymekaar maak tussen die ander nasies uit. Julle versamel uit die ander lande waarheen ek julle verstrooi het en vir julle die land Israel teruggee. Hulle sal hierheen kom en al die walglike afskuwelike goed uit die stad uit verwyder. Ek sal hulle 'n ander hart gee en 'n nuwe gees onder hulle laat posvat. Ek sal die kliphart uit hulle liggaam verwyder en hulle 'n hart van vleis gee. Dan sal hulle volgens my voorskrifte leef en my bepalings nakom en daarvolgens optree. Hulle sal my volk wees en ek sal hulle God wees. Die wat die walglike, afskuwelike dinge bly doen, se dade sal op hulle eie kop afkom. Dit het die Here my God gesê. Nog 'n skrif om dit te staaf en bevestig wat die Here vir my gee is Jesegiel 36 vers 24 tot 28. Ek sal julle tussen die nasies uit wegvat. Julle uit al die lande bymekaar maak en julle na julle land toe bring. Ek sal reinigingswater oor julle uitgooi sodat julle rein kan word. Ek sal julle reinig van al julle onreinheid en van al julle afgoderry. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle hart van vleis gee. Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam en nakom. Julle sal in die land woon wat ek aan julle voorvaders gegee het. Julle sal my volk wees en ek sal julle God wees. Baie belangrik, Lukas 24 vers 45. God open die verstand van die mens om die skrif te verstaan. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Baie belangrik, die Here gee jy die skrif sodat jy verstaan dat God totaal en alle beheer het. Daar's 'n geestelike krag wat 'n massiewe groot impak hier buite, 'n geestelike krag waarvan ons baie mense nie altyd rekening hou nie. En God is in totaal en al beheer wat hy toestaan en toelaat. En dis verskriklik belangrik dat ons respek en eerbied vir daai gees sal hê en sal vertrou dat God altyd die laaste sê het. Handelinge 15 vers 15 tot 17. Die Here sal weer uitkoms gee, nog 'n bevestiging vir jou wat vandag na my luister. Die profete sê dieselfde. Handelinge 15 15 tot 17. Daar staan geskrywe: Daarna sal ek terugkom en ek sal die vervalle huis van Dawid weer opbou. En ek sal sy bouvalle herstel en dit weer regmaak sodat al die ander mense die Here kan soek. Ja, al die heidenasies wat ek geroep het om my eiendom te wees, sê die Here, wat hierdie dinge doen. Ter afsluiting wil ek net die volgende met julle deel. Op die einde van die dag gaan alles oor God en oor Jesus se koninkryk en oor Satan en die anti-kristus se koninkryk. Verstaan jy, as jy deur God se oë kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kristus se koninkryk. Alles gaan oor die siele van die mens. Dis waaroor alles gaan. As jy deur God se oë kyk, is die twee geestelike koninkryke en alles gaan oor die siele van die mens. Geniet die lewe hier buite, maar sorg dat Jesus op die troonstoel van jou hart sit. Gehoorsaam God se woord onvoorwaardelik sonder enige voorwaardes of vereistes. Moenie links of regs daarvan afwyk nie. God se woord is die grootste gesag op die moderne wêreld van vandag. Die poort na die hemel is dun en smal. Min mense gaan daarin. Maar die poort wat na die verderf lei, is groot en breed en baie mense gaan daarin. Jy moet vir God respek kan hê. Jy moet sy woord onvoorwaardelik kan gehoorsaam.
Jy moet gereed wees, bereid wees om jou lewe af te lê vir jou medebroers en susters in die Here Jesus Christus. Jy moet bereid wees om te sterf vir Jesus Christus en sy koninkryk. Daar staan geskrywe, hy wat sy lewe wil behou, sal het verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal het terugvind. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Ons behoort ook ons lewens vir ons broers, vir ons suster, vir mekaar af te lê. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende af lê. Ons skatkis, ons beloning, ons rykdom wag vir ons in die hemel. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Mag God se perfekte wil in ons lewens geskied. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Shalom. Ek bid die Here se seën oor hierdie woord. En dat ons elkeen vandag sal hande vat en verstaan en weet. Ons hoef nie altyd al die antwoorde te hê nie. Hier sekere dinge wat hier buite aangaan, wat ons nie in beheer is nie. Maar soos God vir my in die begin van die leerstelling gesê het, ons hoef nie alles te weet nie. God is in beheer. En ons moet onvoorwaardelik ons geloof en vertroue in hom stel, want hy is God, hy is in beheer. En hy het altyd die laaste sê. Ons prys die Here vir die voorreg om hierdie woord te bring. Ek prys die Here vir die voorreg om 'n ligdraer te wees, om deel te wees om die brood te breek en dit op die skinkbord vir jou te bring. Aan die Here kom al die lof en eer toe. Dis hy wat die woord op my tong lê, my gedagtes verhelder en die praatwerk deur my doen. Aan hom kom al die lof en eer toe. Niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself. Dis alles net genade van bo af. Aan die Here kom al die lof en eer toe. Ja, ons volhard in ons gebede, ja. Maar ons bid dat sy perfekte wil in hierdie land en hierdie wêreld en elke mens, elke siel, wit, bruin, swart, man, vrou, kind in hierdie land en hierdie wêreld, selfs die wat reeds die tydelike met die ewigheid verruil het, dat die Here se perfekte wil sal geskied in Jesus Christus se kosbare naam. Dankie vir almal se liefde en ondersteuning en almal se gebede en dankie vir die saamluister. Tot 'n volgende keer. Mag die Shalom vrede van ons almagtige God oor ieder en elk van julle spoel. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.